Goeiemôre, baie welkom by vanoggend se saamwees. Ja, het jy al gesien wat is die waarde van lig, veral as dit baie donker is? Dink aan die laaste keer wat jy dalk gaan kamp het en is baie donker en jy moet iewers heen loop, hoe nodig jy lig het. Dink sommer net vir 'n oomblik as jy dalk in 'n donker vertrek sou wees en jy iewers dalk jou selfoon se liggie uithaal, 'n vuurhoutjie aansteek of 'n kers. Wat 'n waarde daardie lig het. Hoeveel daardie lig vir jou beteken as jy kan sien waar jy moet loop en waarmee jy moet besig wees. Blaai my Bybel, ek maak dit oop by Johannes 9 vers 5. Terwyl ek in die wêreld is, is ek die lig vir die wêreld. Ja, terwyl ek in die wêreld is, is ek die lig vir die wêreld. Dis Jesus self wat hier praat. En die wonderlike voorreg wat ons mag hê, is om dan saam met hom of so by hom as die lig vir die wêreld dan ook te loop en te weet waar en hoe ons behoort te loop. Kom ons bid saam. Here ons Here, baie dankie dat U die lig is vir die wêreld. Here, dankie dat U ook op ander plekke in Johannes, dat dit so duidelik mooi opgeskryf is. Wat U sê daarvan, dat U die lig is vir die wêreld en ons wat U volg, nie in die duisternis sal lewe nie. Ja, Here, dankie dat U die lig is vir hierdie wêreld. Dankie dat ek U mag volg en mag weet waar en hoe ek moet wees. Mag ek vra, Here, dat dit so sal wees, dat U deur U Gees dit ook so sal bewerkstellig, dat U lig nie net om my en vir my mag skyn nie, maar ook in my en deur my, dat ander mense ook U lig mag raak sien. Amen. Mag jy 'n mooi en 'n geseënde dag hê. Mooi bly.